Baie welkom in die naam van Jesus Christus. Mag die Here vir ons baie ryklik seën vandag en mag sy genade vir ons genoeg wees. Ek doen sommer die afkondiging so lank. Ons Bybelstudie is komende donderdag 9:30 by huis 61. Almal baie welkom. Ons doen die kort boekie van 2 Johannes en dan die erediens is op video en direkte uitsending. Baie dankie vir almal se hulp daarmee, maar ons moet net sê vandag kan ons nie uitsaai nie weens die kragonderbreking in Vanderbijl Park en ons kan nie wifi optel vandag nie. So weens omstandighede buite ons beheer kan ons nie vandag opneem nie. Ons het verlede Sondag uitgestuur, maar ons glo as die krag weer reg is, dan kan ons aangaan. Goed, baie dankie. Kom ons sing 2 liedere lekker voor die tyd. Ons kan maar net so bly sit terwille van die sigbaarheid. Die goedheid Heer kan ons nie pyl nie. Die Here is vir ons goed. Sy genade is genoeg. Ons sing vers 1 en 3. Dankie om en 3. Die goedheid Heer kan ons nie pyl nie. Wie word daardeur nie diep getref. Niks anders bring vir ons die heil nie. Ons wil ons hart tot U verhef. Aan U alleen ons dank en ere. U wat ons in U liefde lei. U sal nooit vergeet nie, Here. U wil ons in U waarheid lei. So ek wil Heer U nie vereer. So ek U goedheid nie verstaan. So U my raad gee, ek nie leer nie. Die weg wat U my wys nie gaan. Nie die rug my wil en strewe. U word bly my gedurig by. Vol met U liefde, ook my lewe, om my in alles U te wy. Die laaste ene vir ons voorsang, prys die Heer met blye galme. Aan die Here kom toe alle lof, dank, eer en aanbidding van ons lewe. Ons sing vers 1, 2 en 3. Prys die Heer met blye galme, o my siel daar stryke stof, sal solank ek lief my psalme, vrolik toewy aan sy lof, en om wat sy guns my bied, altyd groot maak in my lied. Salig hy wat in die lewe, sonder op en sonder raad, asom alles wil begewe, vlug tot God sy tof, en op in die swartste nag, op die Heer alleen bly wag. Is die Heer wat aan die arme in sy druk laat reg geskied, wat uit liefde ryk en warme, hongerige spyse bied, wat gevangenes vryheid skenk, en al in al smart gedenk. Baie dankie. Die Here God is hier in ons midde teenwoordig, deur die kragvolle werking van die Heilige Gees. Hy is die Alfa en die Omega, die begin en die einde vir elkeen van ons. En daarom wil die Here vir ons seën in sy naam en sê genade, barmhartigheid en vrede vir jou. In die naam van God die Vader, sy Seun Jesus Christus, deur die kragvolle werking
van die Heilige Gees in jou lewe. Amen. Kom ons antwoord die Here, lied 190, Grote God, aan U die eer. Hy is die alomteenwoordige, alwyse God, en ons bring aan hom die eer. Grote God, aan U die eer, al 3 verse. Grote God, aan U die eer, heerlik is waar U regeer, hemels is U majesteit, heilig U geregtigheid, U wat alles onderhou, U is ewig en getrou, in genade groot en ryk, bou U koninkryk, uit ek kon kies kon vra, het U sien my vloek gedra, ek kon vind U my gekry, voor ek nog my skuld bely. U oor alles God en hof, open oor van geloof, geen goed of kwaad, word aan toeval oorgelaat, bokant ons begrip verstaan, hou U al wat is in stand. Staan so aan die begin nog van die nuwe jaar 2025, al lê volle jaar nog eintlik voor ons voor, en mag die Here vir ons seën om die beste gebruik te maak van elke geleentheid, om in geloof te bly volhard in die wedloop van die lewe. Die boodskap sluit ook daarbey aan. Daarom begin ons lees vooraf, ons kom net by die skrifgedeelte vir die prediking. Wat sê Hebreërs 11? Wat is geloof? Om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, en om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. En dit is immers van wie hulle geloof, dat daar oor mense van die oudheid met soveel lof getuig is. En omdat ons glo, weet ons dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Die sigbare dinge het dus nie ontstaan uit iets wat ons sien nie. Dit is geloof, om te kan weet, God het alles geskape, hy hou alles in stand, so ook jou en my lewe. En dan die hele galery van gelowiges wat hier opgenoem word in Hebreërs 11. En mag die Here gee dat ons deel van daai galery sal wees, en dat die Here sê, ook ons geloof is vir hom kosbaar en 'n aanneemlike offer. En dan, aan die einde van daai hele geloofsgalery, dan sê die Here vir ons, wees wenners, bly volhard. Hoofstuk 12 vanaf vers 1. Terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuienis rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik. En laat ons die wedloop wat vir ons voorlê, met volharding hardloop, die oog gefestig op Jesus, die begin en die volëinder van ons geloof, en terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur, sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterhand van die troon van God. Hou hom altyd voor oë, wat so vyhandige optrede van die sondaars teen hom verdra het, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. En dan vers 4 is baie belangrik, hy is daar onderaan, julle het nog nie so teen die sonde weerstand gebied, dat het vir julle 'n stryd om lewe of dood geword het nie. Eers sê hy, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat maklik verstrik. En dan sê hy, julle het nog nie so teen die sonde weerstand gebied, dat vir julle 'n stryd om lewe of dood geword het nie.
Nou hierdie woorde moet ons ernstig in die geloof opneem. Baie mense gaan baie ligtelik om met sonde. Ag, dis nou maar so, ek vra maar net vir die Here, vergewe my, en dan is dit verby. As iemand jou aanval met 'n wapen of iemand bedreig jou lewe, dan veg jy vir lewe en dood. Jou lewe is op die spel. En dan sê hierdie gedeelte, so veg jy teen sonde. Dis 'n saak om lewe of dood. Ons moet so teen die sonde weerstand bied, dat dit vir julle 'n stryd teen lewe of dood geword het. En dan sê die woord van die Here, ons is meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons die krag gee. Bly volhard in die wedloop van die lewe. Ons kom net nou by die boodskap weer daarby. En volhard om te kan sê, ons hou die Here voor oë. Mendrie, kan ons dan daai bly volhard soos atlete sing. Julle ken hom, is uit die ou jeugsangbundel, né? Nee? Bly volhard soos atlete, vers 1, 2 en 3. Bly volhard soos atlete, dis God wat die wedloop bepaal. Dat skaar verlostes wat wag op die baan, dat ons almal die wenstreep sal haal. Elke las moet ons afgooi, die sonde wat maklik verstrek, dat ons God se pad met volharding kan loop. Dis die pad na die ware geluk. Hou die oë op Jesus, ons vriend, ons verlosser, ons zoon. Vir die vreugd daarna het hy smarte gedra. Hy begin en versterk ons geloof. Dankie Mendrie. Voordat ons gaan saam lees uit die woord van die Here, kom ons raak stil en ons bid saam. Almagtige God en ons Hemelvader, baie dankie dat U ook deelneem aan die wedloop van die lewe saam met ons. Dat U ook by die wenstreep vir ons wag. En dat U vir ons deur die Heilige Gees die krag en die genade gee om te kan volhard soos atlete. Help vir ons, Here, omdat U aan die kruis vir ons gesterf het, om elke las wat swaar is, wat ons spoed keer in die lewe af te gooi. Die sonde wat ons so maklik verstrik en laat struikel. En help vir ons om sonde te oorwin asof dit vir ons 'n stryd om lewe of dood is, sodat ons kan groei in heiligmaking en al nader aan U kan lewe. Want U is die weg, die waarheid en die lewe wat voorloop en vir ons die pad aandui. En dankie dat ons daarom met vertroue ook deur 2015 saam met U die pad kan stap en weet dat U reeds die wegbereider is vir elkeen van ons. Gee dan vir ons die geloofsekerheid, 'n lewende hoop om te kan volhard en nooit moedeloos te kan word en uit te sak langs die lewenspad nie. Al voel ons baie keer fisies moeg, al is ons miskien emosioneel moeg, Here, bly ons nog steeds volhard, omdat U ons hand vashou en vir ons tot by die wenstreep sal lei. Dankie Here dat U genade oor ons lewe genoeg is. Dankie vir die mildelike reën wat geval het, waar die hele aarde verkook is. Dankie vir damme wat vol word. Baie dankie dat ons kan bid vir boere wat besig is om hulle oes voor te berei. Baie dankie dat ons ook kan dankie sê vir sonskyn vandag en dat ons kan weet, Here, dit is ook U son van genade oor ons lewe. Ons bid vir elkeen wat siek is, dat U hand van genesing op elkeen sal plaas, omdat U die Here van die liggaam, die siel en die gees is. En Here, ons vra dan nou in U naam, dat U woord aan ons harte sal heilig, en dat U sal gee, Here, dat ons sal sê, spreek Here, ons sal luister.
Ons bid dit in die naam van Jesus, die Here van ons lewe. Amen. Ons gaan 2 gedeeltes saam lees uit die woord van die Here. Prediker, ons ken al vir Prediker. Prediker wat gaan oor tyd. Prediker hoofstuk 3. Vers 1 en 2 en dan vers 10 tot by vers 17 en dan uit Romeine. Nou, Prediker maak baie gewag van tyd en hy begin in hoofstuk 3 en hy sê, elke ding het sy vaste tyd. En elke ding in hierdie wêreld het sy tyd. Maar daar is 'n tyd om gebore te word en 'n tyd om te sterwe. En dan noem hy verskillende tydsgrepe wat ons ook aan onderworpe is. En dan vanaf vers 10 sê hy, ek het gesien dat God aan die mens 'n taak gegee het om hom mee besig te hou. God het elke ding gemaak dat dit pas in 'n bepaalde tyd. Maar hy het ook aan die mens 'n besef gegee van die onbepaalde tyd. Dis die ewige tyd. Tog kan die mens die werk van God van die begin tot die einde nie begryp nie. Ek het tot die insig gekom dat daar vir die mens niks beter is nie as om vrolik te wees en die goeie van die lewe te geniet. Dat die mens kan eet en kan drink en onder al sy arbeid nog die goeie kan geniet, ook dit is 'n gawe van God. En ek het tot die insig gekom dat wat God doen is blywend. Jy kan daar niks byvoeg nie en jy kan daar niks van wegneem nie. God doen dit sodat die mens vir hom ontzag sal hê. Wat is, was reeds, wat kom, was ook al reeds. God laat weer gebeur wat vroeër gebeur het. Verder het ek in hierdie wêreld gesien, waar daar reg moet geskied, is daar onreg. Waar daar geregtigheid moet wees, is daar oortredings. En ek het by myself gedink, God spreek reg oor regverdige en onregverdige. Daar is 'n tyd vir elke saak, ook vir wat in die regspraak gebeur. God het ook vir ons besef gegee van 'n onbepaalde tyd. En dan sê die Here vir ons in ons lewe, ek het ook tot die insig gekom dat daar vir ons as mense niks beter is nie as om vrolik te wees en die goeie van die lewe te geniet. Die Here gee vir ons al die goeie gawes om te geniet. En dan uit Romeine 8, ons ken dit ook goed, Romeine 8, ons lees daar vanaf vers 37. Paulus sê, Paulus sê hierso, maar in al hierdie dinge is ons meer as oorwinnaars deur hom wat vir ons liefhet. En hiervan is ek oortuig, geen dood of lewe of engele of magte of teenwoordige of toekomstige dinge of kragte of hoogte of diepte of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus ons Here. Net tot sover. En dan die tema is ons lewensoorlosie. Ons lewensoorlosie. Ekskuus, daar het ek die skriflesings gehad, jammer, ek het vergeet om te klik. Ons lewensoorlosie, ek kom net by daai pragtige oorlosie, die volgende skyfie ook. Ons lewensoorlosie. En dan sê ons vir mekaar, soos net nou ook, dat ons staan nog redelik aan die begin van 2025. Die res van die jaar lê nog voor ons uitgestrek. So ook die tyd van hierdie jaar, maar ook die tyd van ons lewe. Ons lewenstyd, ons oorlosietyd lê ook nog voor. En dan dink ons baie na oor die tyd wat voor lê en alles wat moontlik kan gebeur, wat ons beplan en waaroor ons droom. Maar die Here het ook vir ons die vermoë gegee om te kan terugkyk op ons lewenspad. En baie keer is dit ook belangrik dat ons kan onthou al die dinge wat oor ons lewenspad gekom het, wat ons lewe gevorm het en hoe die Here ons gebring het en gelei het om te kom tot hiertoe en hoe hy die pottebakker is en ons die klei in sy hande. En dan kom die lewe baie keer maar net by mekaar uit in terme van tyd en dan besef ons dat in ons gedagtes wat vooruit kan kyk en kan terugkyk, daar 'n stuk tydloosheid is wat die Here vir ons gee om bietjie na ons lewe en ons lewensomstandighede te kyk. In die begin van die jaar het ons 'n boodskap met mekaar gedeel oor die ploegland van die lewe. Om te sê elke jaar gee die Here vir ons 'n land om te bewerk, voor te berei
te saai met die goeie saad wat die Here vir ons gee en 'n oes vir hom voor te berei. Ons is besig daarmee. Vandag is een van die ploegvore wat ons trek. Die Here gee elke dag as ons opstaan vir ons genoeg lewenssaad om in daai ploegvoor te gooi en te sê, Here, seën dit met 'n mildelike geestelike reën, sodat ons vir ewige oes aan die einde van die dag en aan die einde van die jaar kan inbring. En so dink ons aan verskeie boodskappe wat die Here al met ons gedeel het oor ons lewe en ons lewensomstandighede. En dan kom prediker, en dan sê hy vir ons baie hard en duidelik die realiteit weer. Ons lewe is gekoppel aan aardse tyd. Ons lewe is gekoppel aan ons lewensoorlosies wat in God se hand is. Van die geboorte tot die dag dat ons sterf. En so van ons geboorte tot die dag dat ons sterf, tik ons lewensoorlosie die verskillende fases van ons lewe af. Ons ken die verskillende fases. In elke lewensfase het sy eie uitdagings, het sy eie verantwoordelikhede, tot waar die Here hier vir ons gebring het. Heel waarskynlik meeste van ons in ons senior lewensfase. Maar as ons kyk na ons lewenstyd en God wat die oorlosie in sy hand het, en God het ook vir ons 'n begrip gegee van ewige tyd, dan dank ek vandag die Here ook oor sy verbondsgenade. Sy verbondsgenade. Dat ons in sy verbond of ingedoop, ingeseën is, ingebring is in sy verbond wat van die dag wat ons gebore is totdat ons sterf, met verbondsbeloftes oor jou lewe is. God wat sy hand oor jou lewe hou, wat sê ek sal jou God wees met al die beloftes vir jou en jou nageslag tot in alle ewigheid. En daarom dank ons die Here dat sy verbond die vaste fondasie is waarop ons staan en dat ons elke dag kan lewe uit sy verbondsgenade, liefde en sy verbondseën. En so kan ons dan saam met die Here binne sy verbond deur al hierdie verskillende lewensfases gaan en dank ons die Here dat hy ons hand vashou en saam met ons die pad seën. Dan dink ons byvoorbeeld ook as ons praat van God se verbondsgenade en dat hy ons gelei het, ook aan ons kinders, ons kleinkinders, miskien ook al ons agterkleinkinders. Dan sê die Here, my verbond is geldig van geslag tot in alle ewigheid. En dan dank ons die Here dat ons ook na ons kinders kan kyk, ons kleinkinders, ons agterkleinkinders. En kan sien hoe die Here hulle ook dra, hoe die Here getrou is van geslag tot geslag, en hoe hulle ook deur hulle verskillende lewensfases gaan. En juist daarom vergelyk ons lewe dan ook met 'n lewensoorlosie. Verskillende lewenstye wat afgetik word op ons lewensoorlosie, en so loop die tyd elke sekond van ons lewe. En daai oorlosie gaan ek nou so 'n bietjie verder verduidelik en ek koppel vandag se boodskap daaraan. Ek het baie inligting bekom en dit het my baie geïnteresseer. Die Strasburg kathedraal in Frankryk. Wie van julle was al daar gewees? Julle al die ja, ek het gedink Johan, julle was ook al daar gewees. Johan, dit is baie besonders, nê? Nou ek wil vandag, julle wat nou daar was sal nou baie daarvan weet. Dis die Strasburg kathedraal in Frankryk, maar daai pragtige kathedraal wat in 1842 voltooi is, baie lank voor die tyd, het hy al ontstaan en bestaan en het hulle hom gebou uit. Baie keer is hy afgebreek, herbou, ek wil nou nie op die hele geskiedenis ingaan nie. Maar wat hierdie kathedraal besonder maak, wanneer ons praat van tyd, is dat daar in een van sy torings hierdie pragtige oorlosie ingebou is. 'n Oorlosie wat absoluut van 1842 die tyd in sekondes, ure, dae, maande, jare aftik. En hy was nog nie 'n sekond uit gewees nie. Daaronder is dan ook 'n bykomende aanduiding van die stand van die planete en dan ook van die son en die maan. Julle kan dit bietjie gaan Google en van nader bietjie al daai geskiedenis gaan oplees, maar daai is absoluut 'n baie besondere, unieke oorlosie wat vir ons 'n klomp lewenswaarhede aandui. Wat vir my belangrik is, dat ek net kyk, ja, daar is die volgende skyfie, is wat bokant daardie oorlosie is. Daar wat bokant die oorlosie is daar 2 rye, 2 vlakke. Nou die onderste vlak, ek het hom so duidelik as moontlik probeer maak, is maar ou Satan en sy trawante, wat maar altyd in 'n geestelike oorlogvoering met ons is. Wat altyd maar probeer om ons aan te val en ons te verlei
en ons in die struik van die sonde te laat verval, wat ons net met mekaar gedeel het. Dan die boonste vlak is 'n baie besonderse vlak. Dit is waar daar 'n uitbeelding is van Jesus Christus, net die kruis wat hy gedra het tot by Golgotha. En dan wanneer daai horlosie 12 uur slaan, dan kom die 12 disippels verby beweeg en die hand van die Here gaan op en hy seën hulle, soos wat hulle verbykom, al 12 apostels. En dit sê dat die Here oorwin het aan die kruis en dat hy ons lewe ook so in stand hou. Dit is die lewensoorlosie. Ek weet nie julle wat daar was of julle iets wil bygevoeg het wat belangrik is, wat ek miskien uitgelaat het nie, maar dit het my getref. Hierdie oorlosie wat die tyd aftik, en ek verstaan daar is ook engele wat iets weergee van die lewensfases. Ek weet nie of julle dit ook bykomend gesien het nie, maar dit is ook deel daarvan. Maar deel van hierdie geskiedenis van hierdie lewensoorlosie van Satan wat maar 'n stryd voer in die wêreld en Christus wat alles oorwin het, is deel van hierdie Strasburg lewensoorlosie verhaal om ook te sê dat ons lewens in fases verdeel is. As ek die geskiedenis reg gelees het en opgesom het, verdeel hy ons lewe in 4 fases in die tydperk van 'n dag. Om te kan sê ons lewensfase 0 tot 20, as ons maar vat ons lewe 0 tot 80, is maar net ter wille van die boodskap vandag, dan is die eerste fase 0 tot 20. Die tweede fase 20 tot 40, 40 tot 60, 60 of 80 en natuurlik dan ook daarna. En dan staan die geskiedenis om te kan sê dat hierdie horlosie begin dan op 0. Daai 12 apostels kom verby die Here geloop en dan gaan hy af na 12 uur toe, na 6 uur die aand toe. Hy gaan deur na 12 uur die middag toe. Hy gaan deur na 1800 uur toe en hy gaan deur na 2400 uur wanneer hy 12 slae slaan. Dit is 'n aanduiding van die 4 lewensfases wat hierdie horlosie dan ook rakende ons eie lewe dan wil weergee. En as ons kyk na 12 uur aan die einde van daai 4 lewensfases, as daai horlosie slaan, vir jou en my as gelowiges, beteken dit 'n nuwe dag breek aan. Dit beteken die ewige lewe, die ewige dag by God, die ewige bestaan in die tydloosheid van God. Vir die ongelowige beteken dit as hy 12 uur die nag slaan, die ewige nag, die ewige verdoemenis, die tyd waar daar ewig saam met die Satan sal wees, daai onderste vlak waar Satan dan sy voet in die deur gekry het. Kom ons staan vir 'n oomblik prakties stil. Wat sê die Here vir ons wanneer ons na ons eie lewe kyk, ons eie lewensfases, waar ons nou is, waar die Here ons gelei het en hoe het ons lewe verloop? By ons eerste Bybelstudie aan die begin van die jaar het ons met mekaar so iets gedeel van ons lewensverhale, ons lewensnarratiewe, hoe die Here vir ons gelei het en gesorg het, byvoorbeeld oor Kersfees aan die begin van hierdie jaar, en hoe die Here vir ons op verskillende maniere ook wonderwerke laat plaasvind het, en waar sy genade dan ook vir ons genoeg is. Ekskuus tog, ek het so 'n bietjie verkoue. Die eerste fase wat hierdie lewensoorlosie aftik, is die fase van 0 tot 20. 0 tot 20, wat gebeur in daai fase? Dis 'n fase waar jy die lewe leer ken. Dis 'n fase waarin jy skool gaan. Ons het al die kinders gesien wat skool toe gaan hierdie jaar. En dis 'n fase van skoolopleiding, naskoolopleiding wat jy mee begin en wat jy so 'n bietjie al begin fokus op jou loopbaanontwikkeling. En dit is daai fase wat baie stabiliteit in jou lewe gee, waar jou ouers jou moet leer die weg van die lewe en waarin jy dan ook 'n pad saam met die Here as kind stap, het sy in die sonnaarskool, die kerk, en hoe jou ouers dan ook vir jou onderrig in die woord van die Here. Wat sê die Bybel vir ons oor hierdie fase? Dan sê hy vir ons van 0 tot 20 omtrent in jou jong dae. Dan kom ons by Prediker 12 vers 1, wanneer hy kom by die senior fase, en hy sê, wag, voordat jy by die senior fase kom, dink aan jou Skepper in die dae van jou jonkheid, voordat die ongelukkige dae aanbreek en die jare kom waarvan jy sal sê, ek het daar geen behaag aan nie. Dink aan jou Skepper in jou jong dae. En dan moet ons terugdink aan ons jong dae. Maak nou nie presies saak as dit tot op 20 nie. Dink aan jou Skepper in jou jong dae. Wat het jou Skepper vir jou gedoen in jou jong dae?
Wat het jou ouers jou geleer? Wat het die lewe jou geleer? Het jy al daar die Here ontmoet? Die Here ontmoet as jou verlosser en saligmaker? En het jy al daar 'n pad saam met die Here geloop om te kan weet dat soos Openbaring 3 vers 20 sê, die Here klop aan elke mens se deur. Hy klop aan daai deur. Jy moet sy stem hoor, daai deur oopmaak en die Here toelaat om in te kom. En ons dank die Here juis, en dis hoekom ek die verbond genoem het, dat die Here vir ons ingebring het in die verbond. En as ons ingedoop is en ingeseën is in die doop, in die verbond, dan kom die Here en hy sê, maar ek gaan aanhou om aan jou deur van jou lewe te klop, sodat jy kan oopmaak. Dink 'n bietjie terug oor, hoe en wanneer het jy die Here ontmoet in jou lewe? Wanneer het jy hom aanvaar as jou verlosser en saligmaker? Wanneer het hy vir jou die Here geword van jou lewe? Nou praat ek nie van 'n dag bekering, 'n moment wat jy noodwendig 'n dag en datum kan noem nie, maar ook om te kan sê hoe jou ouers jou geleer het, hoe hulle saam met jou Bybel gelees het, hoe hulle gebid het, hoe hulle vir jou die weg van die Here dan ook aangedui het, en hoe jou lewensoorlosie in daai tyd ook vir jou bepaal het dat die Here saam met jou ook daardie tyd stap. Die tweede fase is die fase van 20 tot 40 jaar. 20 tot 40, dink so 'n bietjie terug, as jy kan onthou wat het gebeur in 20 tot 40. Dis 'n fase waarin jy opleiding gekry het, studeer het, begin werk het, in diensopleiding gekry het, loopbaanontwikkeling, waarskynlik dat jy getrou het in daai fase, al begin het met 'n gesin. Dis 'n fase van baie energie, baie lewensenergie. Jy wil maak en breek in daai fase. Jy wil alles verander. En dan kom die woord van die Here, en ek gaan net terugplaai na Psalm 119, Psalm 119. Wat sê die Here vir daai fase waarin ons baie energie het en waarin ons wil lewe en alles net wil regryk? Psalm 119, ek gaan 'n paar verse daai lees, hy's baie lank, ek gaan nie die hele een lees nie. Staan hier so vers 9, hoe kan 'n jong mens sy lewe skoon hou, suiwer? Die antwoord, deur om te hou aan u woord as jong mens. Vers 31, ek hou vas aan u verordeninge, Here, moet tog nie dat my lewe 'n teleurstelling word nie. Moet tog nie dat my lewe 'n teleurstelling word nie. Vers 105 en 106, kom ons kom daar, vers 105, u woord is die lamp wat my die weg wys, die lig op my pad. Ek het 'n eed afgelê, 'n belofte aan die Here, en daarby sal ek bly, om my aan u bepalings te hou. Hulle is regverdig. In daai fase bou jy nie net miskien fisiese huis nie, bou jy nie net 'n gesin by wyse van praat, 'n verbondsgesin nie, maar bou jy ook 'n geestelike huis. Die Here sê daarom ook in Matteus 7, waarop bou jy daai geestelike huis? Op die vaste fondasie Jesus Christus of op sand? Sand wat nou maar wegspoel, die huis vergaan en die huis is weg. Of op 'n vaste fondament, soos wat jy groot geword het en gesê het, dit is my geestelike huis, die huis wat ek dan ook vir die Here bou. Hierdie vers in Psalm 119, Here, ek hou vas aan u verordeninge, help my dat my lewe nie 'n teleurstelling word nie. Ek het ongelukkig al so baie met mense gepraat in hierdie fase van 20 tot 40 of later, selfs in hulle seniorjare, waar hulle sê, as ek maar net. Ek het 'n boodskap daaroor gehad 'n paar Sondae terug, so 'n paar maande terug. As ek maar net die regte keuse gemaak het. As ek maar net geluister het vir my ouers. As ek maar net oopgemaak het vir die Here toe hy geklop het aan my lewe. Maar dominee, of dan nou teenoor die Here moet jy erken, Here, ek het van my lewe eintlik 'n teleurstelling gemaak. Ek is teleurgesteld oor daai storm en drangtyd van my lewe toe ek gedink het, ek kan die hele lewe verander, my eie wil, my eie besluite, my eie toepassing daarvan, ek wil alles net maak en breek. Baie van ons predikante ook, ons ouer dosente wat al bietjie senior was, het gedink, ja, as julle die dag op 'n kant sal staan as jong predikante, gaan julle dink julle gaan die hele wêreld bekeer, julle gaan die hele wêreld omkeer, maar julle gaan 'n hele klomp skokke kry, want die wêreld is boos, soos wat daai prentjie sê, daar is Satan wat ook nog sy strikke vir ons stel.
So eers was jy besig met jou gesin, jou huis waarin jy woon, maar ook jou geestelike huis. En eers moes jy en jou gesin en jou kinders 'n verbondskeuse maak. 'n Verbondskeuse vir jou en jou gesin. Onthou julle die woorde van Josia 24 vers 14 tot 15. Josia wat met uitdaging in geloof voor die volk gestaan het en gesê het, julle kan besluit wat julle wil doen. Maar wat my en my gesin aanbetref, ons sal die Here dien. En dis 'n belofte. En in ander gemeentes het ons al oor hierdie gedeelte gepreek. Dan het ons vir mense gevra, ons het vir hulle 'n klein kruisie gegee en gesê, bring dit vorentoe. As jy jou commit het in jou vroeëre lewe of reeds nou, bevestig dit en sê vir die Here, ek en my huisgesin, ons sal die Here dien. Het ons daai verbondsbelofte aan die Here gemaak, ons belofte met ons doop aan ons kinders, ons beloftes aan mekaar, het ons dit nagekom? Of het ons ergens gesê, Here, my lewe het ergens 'n stuk teleurstelling in. 'n Stuk teleurstelling wat ek voor U moet bely. Nou kom die derde fase van 40 tot 60, daai laatvolwassenheid. Waaroor gaan daai fase? Loopbaanvoltooiing, jy's op die piek van jou loopbaan, jy's miskien in 'n bestuursposisie, jy het 'n klomp mense onder jou, maar die sin en betekenis van die lewe kry al hoe meer afronding in jou lewe. Jou lewensdrome, jou lewensideale, jou lewe volgens Christelike lewensbeginsels, dit is vir jou belangrik. Maar is ook 'n tyd wat jy iets van 'n leë nes syndroom beleef. Ek hoor baie keer van julle kinders wat oorsee is, wat reg is, waar hulle 'n lewe vir hulle self dan daar uitwerk en waarin jy maar beperkte kontak baie keer met hulle het. Maar dan is jy op die kruin van jou lewe, miskien het jy dan al kleinkinders of agterkleinkinders, miskien al kinders. En dan wat sê die Bybel oor daai fase as jy hier in jou laatvolwassenheid gekom het? Ek wil net 'n stukkie lees uit Efesiërs 6, ek wil net gou daar kom. Efesiërs 6 sê iets vir ons baie belangrik. Efesiërs 6 praat Paulus met die ouers en die kinders. Hy sê, kinders, wees as gelowiges aan julle ouers gehoorsaam, want dit is wat die wet van God vereis. Eer jou vader en jou moeder is baie belangrike gebod, en daar is 'n belofte by, sodat dit met jou goed mag gaan en jy lank mag lewe op die aarde. Dis ook deel van die 10 gebooie van die Here. En vaders, moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot met tug en vermaaning soos die Here dit wil. Hierdie twee aspekte, hierdie twee verhoudings om te kan sê, kinders, eer jou vader en jou moeder dat jou dae verleng mag word. Dit is hoe dit geskrywe staan in Eksodus 20. Is baie belangrik. Het ons kinders geleer en is ons kinders nog bereid om te kan sê, ons eer ons vader en ons moeder. Ons eer ons oupa en ons ouma. Ons het respek vir hulle, omdat hulle 'n pad saam met my geloop het. En een ding wat ek in die lewe geleer het, toe my ouers ook oud geword het en daar 'n versorgingsmoment bygekom het, is dat ons as kinders moes uitreik na hulle. Hierdie gebod was vir my baie belangrik. Eer jou vader en jou moeder. Eer jou vader en jou moeder. Dis die enigste gebod wat sê dat jy kan jou lewe daardeur verleng. Ek kan 'n bietjie maar daaroor gaan nadink. Hoeveel kinders is daar wat hulle ouers weggooi, wat daai eer en respek en liefde eenvoudig van die tafel afvee? Dank die Here vir kinders en kleinkinders wat sê, ek eer jou as pa en ma. Ek eer jou as oupa en ouma. Ek is lief vir jou en ek sal 'n pad saam met jou deur die lewe dan ook loop. En dit is baie belangrik, maar dan ook die raad vir die ouers. Moenie jou kinders opstandig maak nie. Maak hulle groot met liefde en wys hulle die regte pad. Hoe tree ons teenoor ons kinders op? Jy bly 'n ouer, jy bly 'n oupa en 'n ouma vir jou kinders en jou kleinkinders tot die dag van jou dood. En hoeveel kinders het al gesê, oupa en ouma moenie inmeng nie. Ons is so lief om in te meng en te sê, maar maak so. Maar ons moet ons kinders so behandel
om te vertrou en te sê, ons het hulle groot gemaak in die vrese van die Here. Dit geld vir hulle en hulle nageslag, vir hulle en jou kinders en jou kleinkinders. Ja, daar is hartseer, waar ons baie keer sien, dat ons kinders afgedwaal het van dit wat ons hulle geleer het. Daar's hartseer as ons sien, dat hulle kerkgang versaak. Daar's hartseer as ons sien, dat hulle nie meer saam huisgodsdiens hou nie, maar eerder voor die televisie gaan sit. Ons kan nou baie daaroor met mekaar deel. Maar om te kan sê, dat ons kinders moet lief hê, dat ons ruimte moet gee vir ons kinders, en dat ons die tye soos met Kersfees en Nuwejaar saam met hulle moet geniet, soos wat julle baie gedoen het ook in hierdie tyd. En dan die laaste fase, die laaste kwartier van jou lewe waarin meeste van ons is. Waaroor gaan dit hier? Ons almal besef in ons lewe dat ons is nou in die laaste kwartier, die laaste fase van hierdie klok wat 24 uur loop. Ons weet dat ons lewe kom in hierdie fase in 'n sekere sin by mekaar. Ons lewensverhaal, waar ons terugdink aan ons lewe en alles kom in 'n groot mate hier by mekaar. En dan besef ons dat ons berei onsself voor in hierdie fase vir wanneer daai klok 12 uur slaan. Daai 12 slaan in ons lewe hier op aarde tot 'n einde kom. Dan verwys ek weer na Prediker 12, om te kan sê, daar beskryf dit die veroudering van die mens, sy liggaamlike veroudering. Maar ons hou ook vas aan wat Paulus sê, innerlik word ek dag tot dag vernuwe, meer en meer gereed vir wanneer daai lewensoorlosie van jou dan ook 12 slaan. Wat kom ek agter in hierdie fase van ons lewe, hierdie laaste kwartier? Ek kom agter, ja, vroeër in jou lewe ook, maar in hierdie kwartier kom ek agter dat Satan probeer om jou te laat twyfel. Satan probeer om vir jou strikke te stel in hierdie fase van jou lewe. Satan voer geestelike oorlog met jou en probeer vir jou sê, is jou saak reg by die Here? Het jy geloofsekerheid? Is jy reg as jou lewensklok 12 uur slaan? Ek kom agter dat Satan probeer, daai prentjie weer eens, Satan probeer om sy laaste houe in te kry. Sy laaste oorlogvoering teen jou dan ook te kry. En is daar wat jy moet sê, wyk Satan, die Here met die kruis het alles oorwin. En in hierdie fase van my lewe beleef ek geloofsekerheid, vrede, 'n lewende hoop op die ewige heerlikheid wat vir my wag. Daarom sê Paulus in sy lewe in 2 Timoteus 4 vers 6, wat my betref, ek word alreeds as 'n drankoffer voor die Here uitgegiet. Die tyd van my dood is voor die deur, 12 uur gaan slaan. Ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die goeie wedloop afgelê. Ek het die wenstreep bereik. Ek het gelowig en tyd volgehou. Nou wag die oorwinningskroon vir my, die lewe by God. Nou dis vir my een van die mees sinvolle afsluitings van daai laaste kwartier van 'n gelowige se lewe, om te kan sê, dit is hoe Paulus dit opsom. Hy sê sy lewe word aan die Here geoffer. Hy is op pad na die ewige lewe. Die tyd van sy dood is voor die deur, maar hy het by die wenstreep uitgekom, gelowig volhard, en hy het oorwin in die stryd van die lewe. En dit is die slothoofstuk van jou lewensverhaal en jou lewensfases. En Paulus weer onder andere is baie uitgesproke daaroor. Weer eens in Filippense 3 vers 10 en 11 sê hy, kom ek lees dit. Hy sê, al wat ek wens is om Christus te ken, die krag van sy opstanding te ondervind en deel te hê aan sy lyding, deur aan hom gelyk te word in sy dood, in die verwagting dat ek self deel sal hê aan die opstanding uit die dood. Saam met Christus gesterf, saam met hom opgestaan uit die dood, ek sal saam met hom lewe en saam met hom opstaan in die ewige lewe. En wanneer hy sy geloofsgetuienis ook gee, dan sê hy ook, man, baie dinge wat vroeër vir my baie belangrik was, is nou vir my minder belangrik. In hierdie laaste kwartier van jou lewe, gaan dit nie meer oor hoeveel ek by mekaar kan maak in terme van aardse besittings nie. Dit gaan nie daaroor om te kan sê, wat alles kan ek nog doen om my lewe hier op aarde verder uit te brei nie.
Jy konsolideer. Inteendeel, jy sê vir jou kinders, vat, ek gaan afskaal, vat wat julle sin is. Jy begin al uitdeel wat hulle wil hê en wat hulle kan gebruik. Jy kom op daai fase wat jy sê, man, as julle dit kan gebruik, is dit reg. En daarom is jou lewensuitkyk in hierdie laaste kwartier om te kan sê, Here, al wat ek wens, dis my grootste wens, is om Christus te ken, U te ken, en in U krag van die opstanding en die ewige lewe dan ook te kan lewe. En daarom, Paulus sê, en dis 'n laaste aanhaling uit Romeine 14 vers 8, wat hy dan sê, as ons lewe, lewe ons tot eer van die Here. As ons sterwe, sterwe ons tot eer van die Here. Of ons dan lewe en of ons sterwe, ek behoort aan die Here. Hy sê in 2 Korintiërs 5, hy sê of ek hier woon en of ek by die Here woon, ek het net een wens, en dis om saam met die Here te wees. Dit moet ons lewensuitkyk wees in hierdie laaste kwartier van ons lewe. En waar jy miskien andersins nog nie in daai fase is in jou lewe nie, ons is almal ook op pad daarna toe. En dan om jy af te sluit, dan kom die horlosie op pad na 12 uur toe. En dan slaan hy 12 uur en hy slaan daai 12 ure in jou lewe, jou lewensoorlosie. En hy sê vir jou, jou lewenstyd is klaar, jou lewenstyd is verby. Jy is op pad na die ewige lewe toe. En dan, daai besef van die ewige tyd, kom dan deur om te kan sê, ek is gereed, my lewenstyd het uitgeloop, my lewensfases, ek is op pad na die Here toe. En dan het ek 'n boodskap gehad 'n paar maande terug, 'n paar Sondae terug, om te sê die beste deel van ons lewe lê nog voor. Hierdie 4 fases het ons deurleef. Die horlosie gaan 12 uur slaan, maar die beste fase van ons lewe lê voor. Dit is die ewige lewe, die tydloosheid by God, waar daar nie 'n oorlosie is nie. Maar ja, ons is nog nie dood nie. Ons is nog nie dood nie, ons lewe nog, en die Here gee nog vir ons tyd hier op aarde. Waar daai oorlosie 12 uur gaan slaan, dit weet ons nie. Maar ons moet die tyd uitkoop en die beste gebruik maak van elke geleentheid. Daaroor het ons ook al 'n boodskap met mekaar gedeel. Daarom, kom ons kom staan vandag voor die Here met ons lewensoorlosie en ons sê, dankie Here vir 'n geseënde lewe, geseënde lewensfases, en dat my lewensoorlosie van 0 kon aanloop tot waar ek nou is in die laaste kwartier van my lewe, of waar ek ook al is, in watter lewensfase ook al. En dan, Here, maak my gereed, as daai lewensoorlosie 12 uur slaan in my lewe, en daai 12 slaaf vir my sê, jou lewe op aarde is verby, jy's op pad na die ewige heerlikheid. Jou lewensoorlosie, jou lewenstyd, jou lewensfases, genade uit die hand van God. Amen. Here, baie dankie dat ons ook die woord met mekaar kan deel, en dat U 'n verbondspad saam met ons loop deur al ons lewensfases en ons gelei het tot hier toe. Ons almal is nog nie in die laaste kwartier van ons lewe nie, maar Here, gee dat ons elke fase wat U vir ons gee, elke geleentheid sal benut tot eer van U naam. En wanneer ons gekom het hier in ons senior fase, dat ons asseblief, Here, nie sal sê, my lewe was 'n teleurstelling nie, maar my lewe was 'n roeping in afhanklikheid van U tot eer van U naam. En baie dankie, Here, Gees van God, Woord van God, dat U ons gelei het van kleintyd af, en ons deur al die lief en die leed, al die krisisse gelei het, en ons geseën het, behoed en bewaar het, en gebring het tot hiertoe. U het vir ons 'n plek in die hemel gaan voorberei, 'n ewige woning, wat U gereed hou vir ons. En daarom, laat daar in ons harte vrede wees, as die oorlosie 12 uur slaan, en U ons kom haal. Maar Here, Prediker het ook vir ons gesê, en dit is ook U woord, laat ons die goeie van die lewe geniet. Laat ons met vreugde lewe. Laat ons eet en dit geniet. Dat ons die seëninge, die goeie van die lewe nog regtig kan geniet en kan doen dit wat ons toe in staat is om te doen. Daartoe waartoe U ons die krag gee. Maar laat ons ook met dankbaarheid dink
aan al die wonderlike dinge en tye en geleenthede wat U alleen vir ons gegee het en wat ons kon gebruik en genut tot eer van U naam. Here, laat ons met vrede vandag huis toe gaan met die vaste wete. 12 het nog nie geslaan nie. Dis nog 'n dag, nog 'n geleentheid tot eer van U naam. Amen. Kom ons dien die Here met ons offergawes. So Johan. Dankie. Dankie Johan. Mendrie, dankie vir daai mooi lied nou van Koos Doek van die lewenspad. Afdraai paadjies. Maar die Here het ons elke keer kom haal. Dankie, was baie mooi. Ons sluit af met waak Christen staan in die geloof, vers 1 en 2. Bly waaksaam, bly op jou pos, wapenrusting van die Here. En kom ons sing daarna ons huis toe gaan lied. Ons het hom lanklaas gesing en ons sing altyd lekker saam, maar mag die Here ons ook seën om met sy vrede en liefde te kan huis toe gaan. Waak Christen staan in die geloof, vers 1 en 2. Christen staan in die geloof, dat die kroon ontroof, wees wys en dat besterking moedig, steeds toegewy aan God se werk, standvastig onbeweeglik sterk, vol ywer altyd meer oorvloedig, dan sal jou arbeid in die Heer tot seën wees sy naam ter eer. Wees Christen in jou Heer versterk, want hy wil altyd in jou werk, om kwaad en sonde te weerstrewe. Verrig jou taak met vaste hand, en doen jou woord altyd gestaan. Wil daarby rein en matig lewe, en wil die Here dat jy lei, o Christen leer geduld daarby. Ontvang die seën van die Here en daarna die huis toe gaan lied. Mag dan nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, die kragvolle inwoning van die Heilige Gees met elkeen van u wees en bly tot in ewigheid. Amen. Mag ons huis toe gaan met die Here se seën. Francis, sing waar ons hier voor u staan.
te